Vriende, baie welkom by ons eerste diens van 2021. En my gebed is dat die liefde van die Here vir jou oomblik vir oomblik sal verras in hierdie nuwe jaar. Kom ons sit net so en dan bid ons saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons in hierdie nuwe jaar in kan gaan terwyl ons vir U mag raak sien. Terwyl ons weet dat U is die een wat die pad ken, U is die een wat saam met ons is. U is die een wat vir ons op wonderlike paaie wil vat. Paaie waarin U vir ons wil leer, paaie waarin U vir ons wil gereed maak, ook vir die ewige lewe. En nou sê ons dankie dat ons U woord toe kan hê. Ons staan in verwondering dat U met ons moeite maak, dat U vir ons lief is, en daarom vra ons dat deur U woord U ook vir ons sal leer in hierdie môre. In Jesus se naam. Amen. Ek gaan vir ons lees net een versie en dit kom uit Handelinge 20. Handelinge 20 vers 35 en Paulus skryf daar, hy sê: "Onthou die woorde van die Here Jesus. Hy het self gesê: om te gee maak 'n mens gelukkiger as om te ontvang. Om te gee maak 'n mens gelukkiger as om te ontvang." En ek wil graag met jou rondom hierdie een gedagte praat vandag, naamlik vir hierdie nuwe jaar, vang die son. Net daai gedagte, vang die son. Nou, iemand het by geleentheid gesê dat 10% van die lewe is dit wat met ons gebeur. En 90% daarvan is hoe ons reageer ten opsigte van dit wat met ons gebeur. En dit wil eintlik sê dat elke dag het ons die keuse om in die skaduwee in 'n hoekie te gaan sit, of ons het die keuse om die sonlig te vang en om positief te wees. Want wanneer jy positief is, dan trek jy mense na jou toe aan. Dan is dit so dat jy energie aangee. Dan is dit so dat jy ook baie meer produktief is. En nou is dit so dat ten spyte van dat daar soms positiewe dinge sal wees, gaan daar altyd dinge wees om oor te kla. Want ek bedoel, die lewe het maar sy teleurstellings. Die lewe het sy terugslae. Die lewe het sy slegte dae. En so is dit tog ook so dat ons moenie toelaat dat ons omstandighede baie keer ons besluite bepaal nie. Dat dit ons keuses bepaal nie. En daarom moet ons probeer positief bly ook vir hierdie jaar. Die vraag is natuurlik, hoe doen jy dit? Hoe vang jy die son, as ons dit so wil sê? En dan, heel eerste moet ek sê, jy vang die son wanneer jou fokus, dit is wat God vra. Wat bedoel ek daarby? Paulus kom en hy sê in Filippense 4 vers 8, hy sê, bedink dit wat mooi is, en dit wat lieflik is, en dit wat goed is, bedink alles wat positief is, wat reg is, daarop moet julle julle gedagtes rig. Met ander woorde, Paulus wil sê, julle moet 'n filter hê, waarin julle alles wat julle hoor en wat julle sien en wat julle lees, moet julle filter. En dit beteken dat 'n mens nie na alles sal luister nie, dat jy nie alles sal inneem nie, dat 'n mens gebalanseerd sal kyk en luister en ook sal lees. Dit beteken nie dat jy jou kop so in die sand sal indruk en maak asof die feite nie bestaan nie. Maar dit beteken net dat soms is net te veel slegte nuus ook te veel. Dat 'n mens dit sal balanseer met ook die goeie dinge wat gebeur. Dat ons rondom ons sal kyk ook vir die goeie dinge wat gebeur. Want daar gebeur ook goeie dinge. Natuurlik beteken dit ook dat jy jou nie altyd deur jou gevoelens sal laat lei nie. Want kyk, ons is mense met emosies en ons het hormone. En daai hormone bepaal jou gevoelens. En hierdie hormone kan ook maar lekker deur mekaar raak. Derdens moet ons ook besef dat ons moenie negativiteit versprei nie. Dit is so maklik dat 'n mens 'n klap kan vorm waarin jy net negatiewe dinge gesels. En as jy een iets negatief sê, dan sê jy nog meer iets negatief. En so is 'n mens besig om mekaar sommer af te druk. Kyk, smartvrae is al genoeg. En is nie nodig dat ek en jy ook nog 'n smartvraag vraat word nie. En daarom is dit belangrik om te fokus op die dinge wat belangrik is en wat goed is. Die tweede wat belangrik is, is dat ons humor sal hê. In Spreuke 17 vers 22 staan daar:
Een vrolijke mens is een gezonde mens. Want een mens wat lacht, is meestal fysisch gezond en in sy gemoed is hy ook gezond. Want die lach maak jou goeie tye beter en het maak jou slechte tye ook nog beter dat het goed is. Wanneer een mens bij een kleuterskool kom, dan is het voor mij so interessant dat jy die meeste gelag hoor wat jy nog kan. Want daar die kinders het geen sorge nie. Maar gaan een bykie naar die hoërskool toe, dan hoor jy hoe hulle minder lag en gaan sit tussen volwassen mense en dan hoor jy die minste van die gelag. En daarom wanneer een mens lag, dan ontspan het jou spieren en het ontspan jou gemoed ook, zodat jy selfs nie eens aan die moeilikhede kan dink nie. Iemand het gesê, een dag waarin jy nie gelag het nie, is een verlore dag. Maar nou is het belangrijk waaroor een mens ook lag. Want sien, as ek so in die Bybel lees, dan kom die Here by geleentheid en hy sê vir Sarah en vir Abraham, julle gaan 'n kindjie kry, en dan lag hulle so stilletjies. Want hulle weet hulle is nou al oud, hoe kan jy nou een kind kry as jy so oud is? En is eintlik 'n siniese lag, asof dit nie sal kan gebeur nie. En nou weet ons, dis nie wat die Here wil hê nie. Hy wil hê ons moet lag soos toe Israel gesien het hoe dat die Egiptenare verdrink het. Natuurlik nie gelag het oor die mense wat dood is nie, maar gelag het oor Godse grootheid. Hy wil hê dat ons sal lag soos wat David gelag het toe hy vir Goliath plat op sy maag sien nadat hy hom oorwin het. Hy wil hê dat ons sal lag soos die disippels na die opstanding van die Here, dat ons sal lag oor die feit dat Godse genade oor jou en my is oomblik vir oomblik. En daarom 'n bietjie lag vandag. Ek hoop jy het al vanoggend vroeg 'n bietjie gelag, want daar's niks gesonder vir enige verhouding as wanneer 'n mens lag nie. Ek wil kom by die derde en dit is dat 'n mens dankbaarheid sal bewys. Kyk, dankbaarheid is mos vitamine D. En in hierdie virustyd sê hulle dat die son is belangrik, jy moet 'n bietjie vitamine kry. En wat is nou beter as hierdie vitamine dankbaarheid wat die Here vir ons vra? Ons sing ons daai lied, tel jou seëninge, tel hulle een vir een. En jy sal verbaas wees om te sien wat God in jou lewe skenk. En dit beteken dat ons dag vir dag sal reflekteer oor dit wat God doen in ons lewe. Ek dink 'n goeie gebruik is om in die aand se kant, om dan sommer daar in jou bed te lê en net te dink, wat het die Here vandag vir my gedoen? Want dit gaan vir jou versekering gee van sy sorg, en dit gaan vir jou 'n kalmte en 'n rustigheid bring vir die nag waarin jy moet ingaan, sodat jy weet die Here se oë is op jou. Dit wys ook afhanklikheid. Wanneer ons dankie sê vir dit wat hy doen, dan wys dit ons afhanklikheid deurdat ons weet, maar ons het eintlik niks behalwe as die Here dit vir ons gee nie. En daarom kom Dawid by geleentheid en hy sê die Here is goed. Daar is geen einde aan sy liefde nie. Daarom loof die Here deur jou dankbaarheid. Iemand het by geleentheid het sy gesê, sy is baie bly as die wekker afgaan in die oggend, want dit wys sy lewe nog. En sy sê, sy is baie bly as haar klere te styf sit, want dit wys sy het genoeg om te eet. Sy is baie bly as sy moet skoonmaak in die huis en moet vee en was en al die goed, want dit wys sy het 'n huis waarvoor sy verantwoordelik is. Sy is baie bly as sy moeg is in die aand, sê sy, want dit beteken dat sy was produktief vir die dag en die Here was by haar. Albert Einstein het gesê, daar's twee maniere om na die lewe te kyk. Die een is om te sê dat daar geen wonders is nie. En die ander is om te sê dat alles wat gebeur is wonderwerke. Ag, en nou is dit so, dankbaarheid beteken om te kies dat jy sien dat alles is wonderwerke. En daarom kom ons sê vir die Here dankie. Een van die maniere waarop ek ook vir ons gemeente gesê het waarop ons kan dankie sê, is dat wanneer jy verjaar, wil jy het nie oorweeg om 'n klein bedrag soos R20 of R50 dalk vir die gemeente te gee, of vir 'n saak of vir iemand, net om dankie te sê vir nog 'n jaar wat jy in jou lewe gekry het nie. Dankbaarheid. Ons het gesê, heel eerste, bedink dit wat goed is. Tweedens, jy moet lag. En derdens, jy moet dankbaar wees.
Maar ek dink die vierde, en dis vir my die belangrikste vir hierdie jaar, en dit is, deel sonlig uit. As ons lees in hierdie versie wat ek gelees het, Handelinge 20 vers 35, dan sê Paulus, hy gebruik Jesus' woorde, om te gee, maak een mens gelukkiger, as om te ontvang. Want sien, is baie moeilik om die sonskyn op iemand anders uit te gooi, sonder om het op jouself te mors. En ons moet het maar een bykie op onszelf ook mors. Die vraag is, hoe kan jy sonskyn uitdeel? Ek dink heel eerste, deur een bykie lof vir iemand te gee. As iemand iets goed gedoen het, om vir die persoon te sê, sjoe, jou werk was goed hierdie week. Of dit wat jy gedoen het is mooi. Of sommer net een persoonlike compliment wat jy vir iemand gee. Want dit laat hulle harte sommer baie blij wees. Dit laat hulle harte as het ware sing. Iemand het, eintlik moeder Teresa wat gesê het, een kort woord waarin jy lof vir iemand gee, sy ego gaan tot in die ewigheid. Is dit nie mooi gesê nie? Met ander woorde, daai kort stikkie of compliment wat jy vir iemand gee, kan ook een mens se lewe verander. Die tweede is dat ons mekaar sal aanmoedig, en vooral vir ons kinders. Daar wag 'n nuwe jaar, 'n moeilike jaar, en het lyk al klaar of het weer aanpassings by die skole sal wees vir ons onderwysers en vir ons kinders. En wat kan nou beter wees, as wanneer ons hulle aanmoedig en sê, jy kan. Jy kan het doen, nuwe omstandighede, maar jy kan. Jy weet, daar is seevoels wat ver afstande vlieg, en wanneer hulle vlieg, gaan vlieg hulle in 'n V-formasie. Maar wanneer een wat voor is, bietjie moeg is, dan val hy agter en dan gaan die ander een weer voor, en so help hulle mekaar. Maar vir my is die mooiste, as hulle so in die agterkant is, dan honk hulle vir mekaar. Dan sê die wat agter is, hey, maar jy vlieg mooi, man. Jou vlerke lyk baie mooi. En man, kan jy mooi vlieg. En dit is bemoediging. Dis wat ons vir mekaar moet doen. En dan die laaste is, bedagsaamheid. Vriendelikheid. Vriendelikheid is sonskyn wat jy uitdeel. Dit laat my dink net so in, voor die kersttyd, toe kom een van ons studente hier by ons gemeente, en hy klop aan die deur, en hy sê, dominee, ek het dit net gauw vir die tannie gebring. Een bos blomme vir my vrou. Nou, toe ek met die bos blomme in die huis instap, toe dink sy, ek het die blomme gebring, en dit het my dadelijk laat besef, ek beter weer begin blomme koop. Maar daai student se blomme, wat hy vir haar gebring het, het haar dag gemaak. En het was spesiaal. Een klein ietsie, om sonlig vir iemand anders te bring. Ek wil vir jou uitdaag, kom ons gebruik hierdie week, en ons kyk, hoe kan ons een stikkie sonlig in iemand anders se lewe bring. Dit hoef nie groot te wees nie. Iets kleins wat ons vir iemand doen, of wat ons vir iemand ook sê, wat ons vir iemand ook in sy of haar lewe gee, om vir hulle een bietjie sonlig te gee. En daarmee, vir die nuwe jaar, vir hierdie jaar wat kom, wil ek graag sê, vang die son en deel Godse strale vir mense uit. Mag die Here vir jou en vir my help daarmee, tot sy eer. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, U is die lig wat in die donker skyn. U is die een wat die strale van genade gee, beter is wat die son dit kan gee. En U vra dat ons dit sal weerkaats. Dankie dat U die bron is van die lewe, dat U die bron is van die lig, van die sonstrale, wat mense se lewens kan verander. En U wil hê ons moet dit maar net weerkaats. Gebruik vir ons in hierdie jaar, om dit te weerkaats, om emmers vol sonlig as 'n gemeente van hoop in mense se harte af te laai. Ons vra dan, terwyl ons hierdie jaar nie kan sien nie, wees met ons. Ons bid in die besonder vir ons land. Ons bid vir hulle wat aan die voorpunt is om hierdie virus te beveg. Ons dokters, ons verpleegsters, almal wat in hospitale werk, maar ook vir gesinne wat deur baie moeilike tye gaan. En nou kom ons maar net
en ons loof U vir die goedheid en dankie dat U die een is wat saam met ons stap vir hierdie jaar. Ons loof U vir die goedheid in Jesus se naam. Amen. Ontvang nou die seën van die Here. Mag dan nou die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees met jou en met my wees en bly, terwyl ons sy sonstrale uitdeel.